Die derde gedagte waar ek vandag met jou wil gesels, die derde vers wat ons tot hier toe nog nie oor gepraat het nie. Dag vir dag saam met die Heilige Gees, jy kan neerskryf die derde gedagte, lewe elke dag biddend in die krag van die Gees. Hier is nogal 'n interessante vers. Lewe elke dag, die sleutelwoord daar is biddend in die krag van die Gees. Nou, Judas 20 is Jesus se broer, Judas wat hy skryf nie, Judas Iskariot nie, lees ons, hy sê, bid altyd deur, en as jy die 1983 vertaling het, gaan sê, bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Nou, ek wil hê ons moet 'n bietjie kyk hierso, ons het die woord bid daar, maar as jy nou die reeks al met ons gedoen het tot hier toe, gaan jy agterkom, daar's twee woorde vir krag. Daar's dynamos, wat ons praat van dinamiek, gaan oor 'n potensiële energie, plofbare krag, wat die Here vir ons gee deur die Heilige Gees, maar ons het ook 'n ander woord, en dis energen, of hennergen. Dis wanneer die Heilige Gees, wanneer ek prakties te doen. So, die een het te doen met potensiële energie, almal van ons het daai krag in ons, as jy die Heilige Gees het jy die potensiaal, alhoewel jy dit dalk nog nie ontgin het nie, alhoewel jy dalk nog nie heeltemal oorgegee het nie, dit is reeds, die dynamos is reeds in jou, die energen is wanneer ek oorgee, en wanneer ek begin lewe in die krag van die Heilige Gees. Nou, die vraag is, watter een van hierdie twee word hier gebruik? En, kom ons gaan kyk, ek het sommer die Grieks vir hier gewys, dat jy self kan sien, die Grieks daar is hen pneumati, hen is in pneumati, is gees, of lig, of wind, hagio is heilig, en dan prosegomenoi, is 'n lang woord vir bid, nee, as jy vat in Afrikaans is dit net 3 letters, en as jy mooi kyk na die sin, na die vers, dan sien jy die woord krag kom glad nie daarvoor nie, is reg, die 83 vertaling het die woord ingesit, en ek is nie seker hoekom nie, want ek kon nie lekker agterkom nie, maar, die vers sê net bid in die Heilige Gees. En as jy mooi dink daaroor en as Afrikaans as ons sê bid in die Heilige Gees, wat beteken dit? En om dit te verstaan moet ek die vorige deel van die vers lees wat Judas skryf. Hy sê in die vorige deel, dis net voor dit sê hy, julle geliefdes moet egter voortgaan en ek wil hê jy moet hoor op daai woord voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof. So jy moet voortgaan om dit te doen. So hierdie gaan nie oor inhoud nie. Ek het toe ek op skool was dit so hoe harder jy bid, hoe as jy skree terwyl jy bid en jy gaan te kere terwyl jy bid, dan het jy die krag van die Gees. En die oukie wat daar een kant is en stil is en hy bid op sy eie, man, hy is sommer net half dood, hy het nie die krag van die Gees nie. En het gaan nie oor die inhoud nie, dit gaan oor die volharding daarvan, dit gaan oor dat ek aanhou, dat ek voortgaan, dat daar voortgesettenheid is in my gebedslewe, dat ek elke dag bid, dat ek elke geleentheid gebruik om te bid, dat ek oor alles en vir alles en oor almal en vir almal bid in my lewe en dat ek 'n lewe leef wat 'n biddende lewe is. En dis waar dit hier gaan in hierdie vers. Nou, as jy deur Handelinge lees en ek daag jou uit, gaan maak Handelinge 'n deel van jou stilte tyd en gaan werk deur Handelinge van begin tot einde. Want sien, baie keer gaan jy dink die prediking is die sleutel tot herlewing, maar die prediking in Handelinge is nie die sleutel tot prediking tot herlewing nie. Die prediking is nie die sleutel tot herlewing nie. Die gebed elke keer in Handelinge is die sleutel. Jy sal sien, elke keer wanneer 'n groot groep mense tot bekering kom, was dit vooraf gegaan deur prediking, wat vooraf gegaan is deur 'n tyd waar die disippels of die apostels of die gelowiges saam gebid het. En hierdie is die ding, wil jy daadwerklike verandering in jou lewe sien, en dan moet jy verstaan, jy moet bid deur die Heilige Gees. Jy moet die hele tyd in gebed wees. Die Heilige Gees gaan jou lei om te bid. So wat beteken dit? Dit beteken basies net, luister, as jy jou gaan toelaat om deur die Gees te lei, dan gaan jy meer op jou knieë wees. Dis wat dit beteken. Meer op jou knieë, elke dag, in gebed. Dis hoe ons die kragtige werking van die Heilige Gees in ons lewe beleef. En dis nie iets wat jy emosioneel, jy kry nie hoendervleis nie. Moenie dink hoendervleis het enigiets te doen met die Heilige Gees nie. Hoendervleis het net te doen met jou liggaam wat reageer op ek weet nie wat alles nie, maar dit het niks te doen met die Heilige Gees nie. Maar jy gaan sien hoe jou lewe sistematies verander en hoe jy sensitiwiteit vir die Here se dinge ontwikkel.